Goeiemôre, welkom by Flowering Almond. Na 21 dae se uitdaging vol video's het ons elkeen 'n verdieping in ons verhouding met Jesus beleef. Ek glo dat jy ook nader aan hom gegroei het, dat jy diep kon delf en sekere gedagtepatrone kon verander het en kon aanspreek. Ons nuwe uitdaging is 'n ouerskap uitdaging. So selfs al is jy nie 'n ouer nie, kan jy nou al vir jou kinders bid, kan jy nou al tools kry en tips kry hoe om jou kinders in Jesus groot te maak. So ons nuwe uitdaging gaan nie daaglikse video's hê nie, maar wel deur die week, weeklikse video's. Die uitdaging se hart is daarvan om werklik jou kind in Jesus vas te maak. Ons kan soveel boeke oplees voordat ons kinders het oor swangerskap en elke mylpaal, veral in hulle babafase, maar soos wat ons kinders groter word, dan raak ons half gemaklik net met hoe hulle groot word en hoe die lewe met hulle gaan. Maar die Here het 'n spesifieke plan vir ons kinders en 'n spesifieke manier waarin ons kinders moet onderrig en leiding gee. So dit is waar ek getuienisse gaan lewer, mense gaan inkry om ook raad en advies te gee, sodat ons regtig mekaar se hande sterk kan maak om ons kinders groot te maak as koninkrykskinders. So die eerste enetjie wat ek vir julle net sommer so van wil vertel, is hierdie wonderlike boekie Baruch. Dit beteken seën jou kind. So die woord Baruch is 'n Hebreëse woord wat seën jou kind beteken. En hierdie boekie kan by die Lighuis te koop word. Ek sal die details vir julle gee. En elke dag is daar 'n stukkie, ek wil net vir julle so wys, wat jy oor jou kind bid en jou kind seën. So dis 'n wonderlike hulpmiddel wat ek met my eie kinders ook gebruik. Die eerste seëning sal ek met julle deel en dan kan julle self kyk. Dis vir 40 dae wat jy seëngebede oor jou kinders bid, spesifiek in areas van hulle lewe en met skrif wat dit ondersteun. So bestel gerus jou Baruch boekie. Dit is spotgoedkoop. Ek dink amper die huisgenoot kos deesdae soveel soos hierdie boekie. Nou ja, dan is 'n verdere groot opwinding vir my rondom Flowering Almond, dat daar vir die kinders ook 'n YouTube kanaal gemaak gaan word en vragies beantwoord gaan word, geestelike vragies wat hulle mee sukkel, goed soos die drie-enige God, maar in jou taal, in Afrikaans, word dit vir jou gebring, kort en kragtig, solank as dit 'n kind se konsentrasie spam, kan ek eintlik sê, kan wees. Onthou, 'n kind kan nie vir 20, 30 minute 'n video altyd aan mekaar kyk, tensy dit nou 'n storie, so 'n superboek of so is nie, maar 'n kort, kragtige boodskap moet altyd kort wees, kragtig wees en waarheid ontsluit. En dit is wat ek na die tafel toe, na julle toe gaan bring. So hierdie video se naam gaan wees Skepperklas. En ek is so opgewonde om dit met julle te deel, om met die kinders te deel. So hou asseblief Flowering Almond se blad dop. Die playlist se naam gaan dan basies wees Skepperklas. En daar gaan die video's vir die kinders gedeel word. Totdat ons dan weer gesels, koop in hierdie volgende uitdaging waar ons gaan kyk na ouerskap. Dis 'n 40 dae uitdaging. Dit gaan nie daaglikse video's wees nie, maar jy gaan nog steeds daagliks uitgedaag word om jou kind aan Jesus vas te maak en jou kind in die koninkryk groot te maak. Mag die Here julle seën.